Over to you. Ek kan begin vir Sê vir my kan. Overton! Ja, die skoot wat klap dan vir die eerste wedloop hier op die nuwe George Straatmyl, natuurlik deel van die Eden Straatmyle, 'n pragtige reeks straatmyle wat al van 2009 afkom, Oudtshoorn, Hartenbos later bygekom, George, en hier op 'n pragtige oggend hier in George. Hier is omtrent geen wind nie, dit is nie te warm nie, is glad nie koud nie, 'n pragtige vroegsomeroggend het ons hier die eerste wedloop, dan is die dogters, ons kan maar sê die onder 16 dogters, die subjeug dogters wat nou hier wegspring. 10 dogters wat in hierdie wedloop ingeskryf het. Hier aan die voorkant lyk dit vir my Kirsten van Heerden van Outeniqua, so dis 'n plaaslike atleet wat voorvat, net so 'n meter agter haar, nog 'n atleet van Outeniqua, ek het ongelukkig nie 'n naam daar nie. Amber Potgieter Amber Potgieter voor. Wat hier voor hardloop, jammer, ek het gesê Kirsten van Heerden, Amber Potgieter, en dan die atlete is dus nou drie atlete, drie van die meisies wat so effens wegbeweeg vanaf die ander. As hulle hier nou verbykom op 1 minuut 12, 13, 14, dan dis 1 minuut 20 met 1200 meter om te gaan. So ja, die wedlope wat vanoggend elke 15 minute sal wegspring, begin dan nou by die 116 dogters, dan 116 seuns, dan is dit die jeug, en ons gaan ook die seniors ope en die juniors wat gaan saam hardloop, en daar is ook by die juniors gaan die 40 plus atlete ook saam hardloop. So 'n geleentheid vir absoluut almal om te kom hardloop. Is nie net gefokus op die elite atlete nie. Dit is regtig deelname van enige iemand om 'n myl te hardloop is regtig daarom nie 'n probleem nie. Nou ja, ons is soort van met 'n kilometer om te gaan, is hulle nou 2 minute 04, Amber Potgieter aan die voorpunt, en sy begin nou stadig maar seker wegbeweeg daar van die tweede atleet wat ook van Outeniqua is, Outeniqua Harriers, die George Atletiek Club. Die tweede en die derde atlete is redelik naby mekaar, en daar kan nog 'n bietjie 'n wedloop ontwikkel, en dan is dit 'n redelike entjie terug na die 4, 5 en 6 wat by mekaar hardloop, en ek sou skat seker 'n goeie 20 meter, as dit nie al 30 meter is, tussen 2, 3 en die res. Die roete hier ongeveer so 21 meter klim, dis so reguit soos wat jy kan kry, so jy kan basies vanaf die skootse klap af al die eindpunt sien, en dan nou hier met 800 meter om te gaan is dit nou 250, 251, 252 vir Amber Potgieter, en 'n reguit roete, maar veral in die begin is daar 'n redelike klim, maar hy klim maar so tot teen die einde, maar is geleidelik en dit is nie die skielike klimme wat jy op Oudtshoorn en veral Hartenbos met daai berugte twee klimme wat jy daar het nie. So die hier steeds Amber Potgieter, maar ek sien daar is 'n bietjie van 'n eindpoging nou deur die een atleet wat nou vorentoe skuif. Sy was lank derde en sy is beslis besig om die gaping toe te maak op Amber Potgieter. So die wedloop is nog glad nie verby wat die eerste en tweede posisies aanbetref nie, en ons sal sien hoe dit ontwikkel as hulle met 600 meter te gaan, is hulle nou op 340, en dit kan dalk net 'n baie interessante laaste 100 meter wees. Die kan sien Amber Potgieter so bietjie nou die skouers wat begin swaai, en ek moet sê daai atleet in so neongroen lyk baie sterker, en daar gaan sy nou vir Amber Potgieter verby. En kom ons kyk of daar nog so 'n bietjie beklei oor is in Amber Potgieter wat die atleet is. Jammer ek nou nie die naam kan sien van haar ver af, maar sy is lyk goed hier in die laaste paar honderd meter van die wedloop, 4 minute 10 nou. Dis vir daai nadere punt waar ons kan sê dis 200 meter om te gaan. Nog nie heeltemal daar nie, en sy lyk sterk. Sy lyk baie pragtig. Haar paskatting was duidelik net Is dit nie baie beter Steinberg as nie? die ander met ja, sy is 400 meter om te gaan. Olivia. 4:30. En Olivia Steinberg. Olivia Steinberg kan ons nou sien wat pragtig hardloop, en ek moet sê sy lyk nog sterk. Sy het nog die oë gerig daar op die wenpaal, en sy is eintlik nou besig om te versnel. So Regtig indrukwekkende paskatting. Sy het daar glad nie laat intimideer deur die atlete wat voor haar was nie en nou is sy besig om die gaping regtig groot te maak en weg te trek. Nou op 5 minute is sy alreeds, as sy nou kom en sy kyk nog rond, so sy is glad nie so moeg dat sy hier die kop hang nie. Sy het 200 meter om te gaan en die tyd nou op 5 minute 10 en lyk nog steeds baie mooi in beheer van haar wedloop. Dit is Steinberg, de Amber Potgieter steeds in die tweede plek en haar spanmaat van Outeniqua daar in die derde plek is nog steeds net so 10 meter agter. Daai gaping het nie vreeslik groter geword nie, maar hier meisie Steinberg wat pragtig hardloop en dit gaan op die ou einde 'n maklike oorwinning vir haar wees. Net nou dat die moegheid so 'n bietjie in die bene sit, maar die adrenalien gaan pomp. Dat sy weet sy gaan hierdie wedloop wen. Baie, baie mooi. Ons gaan so effens 'n draaitjie maak as ons nou hier deurkom. Deur die wenpaal, jy kan gerus vir haar mooi bande bymekaar sit en vir haar oor die lyn kom. Sy het uitstekend gehardloop. As ons kyk hier na haar wentyd, gaan dit 5, 56, 57, 58, 5, 48. Dis natuurlik nie die amptelike tyd vir Olivia Steinberg, Amber Potgieter wat hier gaan tweede klaarmaak as sy nou weer kom. En Amber kom weer in 'n 6 minute 11. Nou die tye wat ek gee is absoluut nie amptelik. Derde atleet nou en Amy Bell, die vierde atleet wat nou redelik sterk uitpoging aanwend as sy deurkom in 'n 6:23:24. Ons is nou weer terug met u wanneer ons gaan gesels oor die volgende wedloop teen 9:15.